Okay, nou, oukie waaroor ek mal is natuurlik organiese verbindings. Ek is mal oor organiese chemie. Die eerste organiese groep wat ons gaan doen is koolhidrate. Alright. Nou koolhidrate bestaan net uit koolstowwe, waterstowwe en suurstowwe uit. Daar's geen ander elemente wat kan voorkom binne 'n koolhidraatmolekuul nie. En soos ek gesê, daar sien jy ook 'n woordjie, kom ons gee vir julle 'n ander kleurtjie daarso. Maak dit gou rooi. Daar sien julle 'n woordjie monosakkariede. Maar ek wil spesifiek klem lê op daai sakkaried gedeelte. Okay, daar moet ook nog 'n ekstra K in kom hoor. Spelfoute. Maar in die case, monosakkariede, sakkariede is ook 'n ander naam vir koolhidrate hoor. So daai sakkaried gedeelte beteken ook koolhidrate. En wat nog koolhidrate beteken, ja, hierdie ding ek skryf van my lekker nie. Wat nog koolhidrate beteken is suiker. Alright. Ons ongelukkig gebruik suiker as 'n algemene term. Hoe kan ek sê die manier hoe ons suiker gebruik is nie korrek nie. Die suiker wat ons suiker noem is actually 'n voorbeeld van 'n suiker. Dis iets wat bekend staan as sukrose. Dis daai kristalletjies wat jy ingooi binne in jou pap of jou koffie. So ja, daai is suiker. Maar is 'n voorbeeld van, soos ek sê, koolhidrate het dan twee verdere sinonieme wat suikers is of wat sakkarides genoem word. So hou dit ook in gedagte. Alright, en dan kry jy iets wat bekend staan as monosakkariede. Mono beteken natuurlik eenvoudig. Alright, so hierdie is baie eenvoudig. Mono beteken een. Alright, dit beteken een. En dit wil sê dit is 'n enkel suiker, is 'n enkel molekuul. En daai atoom waar hy molekuul uitmaak, vorm so 'n halwe ring. En dis waarom hulle praat van 'n ringstruktuur. Dit vorm so, daar kan miskien 'n koolstof wees en 'n koolstof en 'n koolstof en 'n koolstof en ander dit is waterstowwe en so aan. Of 'n OH groep of wat ook al, maar die punt is die molekuul vorm so 'n struktuur wat lyk soos 'n ring. En dis waarom ons dit ringstruktuur noem. Alright, monosakkariede is daar 3 wat jy moet ken. Is galaktose, fruktose en dit is glikose. Kyk, daar is jou 3 monosakkariede, is jou basiese boustene. So wanneer jy koolhidrate inneem, het jy geleer van die spysverteringsstelsel, jy het geleer as ensieme wat koolhidrate afbreek. En dis reg, dit begin al in die mond, waar jy 'n ensiem kry met die naam van maltase, wat maltose afbreek, of wat stysel afbreek tot maltose toe. En nee man, ek lieg nou, hoor vir my. So daar's as amylase, skuis dan man, speeksel amylase, en dit breek stysel af tot maltose toe. Alright, so daai oudjies moet jy ken, daai 3 spesifieke monosakkarides moet jy ken. En dan as jy nou verder gaan kyk, ons vat gou aan, dan gaan jy sien jy kry 'n groep wat bekend staan as jou disakkarides. Alright. Die manier hoe jy disakkarides kry is baie eenvoudig. Die beteken 2. So jy gaan outomaties 2 van hierdie ouens aan mekaar koppel om vir jou disakkarides te gee. En die 2 oudjies wat koppel, kan ek sommer vir julle reg sê, kom ons hou maar so, wat ons sommer pinke. Glikose koppel aan homself. Okay? So 2 glikoses verbind, dan kan glikose koppel aan fruktose en glikose kan 'n koppel aan galaktose. En dis waarvoor hierdie G staan. Al daai G's wat daar so staan is glikose. Okay? Dis daai G. So glikose koppel aan homself, glikose koppel aan fruktose en glikose koppel aan galaktose. En dan kry ons hierdie 3 verskillende soorte disakkarides wat jy kry. Okay, so glikose en glikose gee vir jou maltose. Glikose en fruktose gee vir jou sukrose en glikose en galaktose gee vir jou laktose. Alright, dis die disakkarides wat jy moet ken. Kom ons gaan aan. Okay, ons volgende groep is polysakkarides. Alright, nou poly beteken baie. Daai beteken baie en soos ek sê, daar is sakkaried met die dubbel K reg gespel. Daar is sakkariede wat 'n ander naam is vir koolhidrate of suikers, sakkariede. So dit is groot suikers. Dit bestaan uit baie deeltjies uit, hoor. So poly beteken baie. Die grootste suikers wat jy kry. En daar's 3 verskillende voorbeelde van daai suikers. Stysel is die eerste enetjie wat ons doen. Dis wat so daai ouetjie daarso. Stysel is 1, glikogeen is jou volgende voorbeeld en dan cellulose is jou volgende voorbeeld. Nou right, stysel het julle van geleer. Op laerskool, die kindertjies weet almal van fotosintese. So hulle weet dat daai spesifieke stysel is gestoorde vorm is van glikose wat vervaardig word by plantselle tydens fotosintese. Dan stoor 'n plant sy glikose in die vorm van stysel, soos wat daar so staan. En sodra hy natuurlik energie nodig het, veral sy reaksies. En dis waar kinders miskien ook bietjie die mekaar raak.
Omdat energie, jy kan nie prosesse hê nie, daar kan geen funksionering, daar kan niks plaasvind binne jou, in jou organe, of jou stelsels, jou organe, jou weefsels, jou selle, as daar nie energie is nie. Energie is nodig vir alle reaksies. So, jy het 'n energiebron wat afgebreek gaan word om energie vry te stel, wat dan gebruik word as aktiveringsenergie, om reaksies aan die gang te sit. So ja, wanneer 'n plant dit nodig, breek hy net sy stysel af tot glikose toe, en dan word glikose natuurlik deur die proses van respirasie, in die teenwoordigheid van suurstof, afgebreek, om energie vry te stel, om water vry te stel, as jy nou mooi kan onthou. En wat is die derde ding? Die hele boord moes te weet. CO2, koolstofdioksied, om CO2 vry te stel. So ja, is baie belangrik. Maar right, mense stoor nie, ons stoor nie glikose in die vorm van stysel nie. Ons stoor glikose in die vorm van glikogeen. Okay, dit stoor ons in ons lewer en ons spiere. En wanneer ons al die glikose in ons bloed, want dit is ons primêre energiebron, is daai monosakkaried wat ons net nou gedoen het. En wanneer daar geen reserves of geen glikose meer teenwoordig is in ons bloed nie, dan gaan ons pankreas vir ons hormoon vrystel wat hierdie glikogeen gaan afbreek, sodat daar glikose weer beskikbaar gaan wees binne ons bloedstroom. So hierdie glikogeen is 'n gestoorde vorm van glikose. En omdat dit baie glikose molekules is, vorm dit hierdie polysakkaried. Okay, glikogeen. En dan die laaste enetjie daar is cellulose. Nou cellulose is 'n polysakkaried wat in plantselwande voorkom. Dis een van die polysakkariede. Julle gaan nog later leer van ander. Okay, soos lignin en dextrin en pektin ensovoorts. Maar op julle vlakke, graad 10 vlak, is dit belangrik vir julle om te onthou dat cellulose 'n strukturele komponent is van plantselwande. En ons kan nie, karnivore kan nie cellulose afbreek nie. Ons het nie die ensiem nie. Die enigste keer wanneer ons verbindings kan afbreek, wat te groot is om in ons bloedstroom opgeneem te word, is wanneer ons oor daardie ensieme beskik. En ons het nie die ensiem nie. Ons het die ensiem wat glikogeen kan afbreek, ja. Ons het die ensieme wat stysel tot sy glikoses kan afbreek, ja. Maar ons het nie die ensiem wat cellulose kan afbreek nie. So ons kan nie by die voedingsstowwe wat binne 'n plantsel is, uitkom nie. Herkouers en omnivore, hulle het die ensiem. En die ensiem staan bekend as cellulase. Daar is net 'n A daarso. Cellulase. En daai ensiem breek dan cellulose af, en so kan daai herbivore of omnivore uitkom by die voedingsstowwe binne in 'n plantsel. Right, so hier's 'n paar belangrikhede van koolhidrate. So ek sê nou vir julle gesê, hy's 'n energiebron. Glikose is ons energiebron. Kom ons maak net so. Hierdie ding skryf is skrikkelik lelik, maar julle kan hom seker al verstaan. Dis glikose. So glikose is die direkte energiebron. Dis ons onmiddellike energiebron, want glikose word afgebreek deur respirasie en stel dan natuurlik energie vry, wat ons noem ATP's, energie. Dan ook kan dit 'n reserve-energiebron wees, en daar is jou voorbeeld van 'n reserve-energiebron. Okay? Dis daai glikogeen wat ons daarbo het. Dis 'n reserve-energiebron. Dit word gestoor in ons lewer en ons spiere, en wanneer ons dit nodig het, dan word dit omgeskakel na glikose toe, soos jy daarso kan sien. Alright, so daarom is die reserve-energiebron. Ons gebruik dit nie direk nie. Ons gebruik dit wanneer ons nie ons primêre bron wat glikose is nie het nie. Kyk dan, strukturele komponent, daar is cellulose. Wat jy sien is 'n strukturele komponent van plantselwande. Alright, great ou. Number next. Kom ons gaan aan. Nou, aan die einde van die jaar gaan julle 'n praktiese eksamen doen. En ek is seker julle onderwysers gaan hierdie toetse wat jy gaan doen vir hierdie verskillende organiese verbindings gaan deel wees van julle praktiese eksamen. So dis baie belangrik dat julle hierdie goedjies gaan leer hoor. Baie belangrik dat julle hierdie goedjies gaan ken. En as ons nou gaan kyk na die toets, die eerste toets wat ons gaan doen is die toets vir stysel. Wat ons nou gesê het is 'n polysakkaried. Dis 'n voorbeeld van 'n koolhidraat. So wanneer ons met stysel gaan werk, gaan ons jodiumoplossing. Daar's 'n jodiumoplossing, en as jy jodiumoplossing kyk en jy sien is geelbruin. As jy hom so in die lug hou, dan gaan jy sien is geelbruin. So jou juffrou moet vir jou wys. Skyn dat laboratorium behoort ook te hê by die skool. Maar hy's geelbruin, dis wat dit is. En wanneer ons hom by enige toetsmonster gooi en hy verkleur soos wat hy daarso verkleur, hy raak blou swart, dan is dit 'n positiewe toets vir stysel. So ja, jy kan 'n stukkie brood vat en dit in 'n proefbuis gooi en dan jodium daarso opgooi, en dan gaan jy onmiddellik sien dat daai gedeeltes van jou brood wat stysel bevat, gaan hierdie blou swart kleur. So aan die einde van die jaar, as jy vir jou toetsmonster neersit en jy gooi jodium daarop en dit bly geelbruin,
dan beteken dit 'n negatiewe toets. Dan beteken dit dat daai voedselmonster wat die juffrou vir jou neergesit het, geen stysel bevat nie. So geelbruin jodium moet blou-swart verkleur om positief aan te dui vir die teenwoordigheid van stysel. Alright, ek hoop julle onthou dit. Leer daai stukkie. Volgende suiker waarna ons gaan kyk, of koolhidraat of sakkariet waarna ons gaan kyk, is glikose. Alright. Nou glikose gebruik jy 'n oplossingkie. Dis reeds aangemaak. Die juffrou sal dit vir jou wys. Dit is so pragtige blou kleur. Is Benedict se oplossing. En jy gooi 'n sekere hoeveelheid van daai Benedict se oplossing. Ek sê nou 5 cm, maar right, plus minus 5 ml. Gooi nou daarso by. En 10 druppels van die toetsmateriaal. Met ander woorde, daai toetsmonster wat klaar opgelos is in water, wat jy vermoed suiker in hom gaan hê. Glikose sal definitief oplos, okay? In water, hy is oplosbaar. So dis waarom hulle vir jou sê 10 druppels. Jy gaan hom oplos in water. En dan kan jy hom ook verhit. Want vir wat verhitting doen is verhitting versnel die reaksie. En na tyd gaan hy verskillende kleure toon, soos wat jy hier sien in hierdie proefbuis hieronder. Indien daai proefbuis wat jy verhit het, blou bly, beteken dat geen kleurverandering plaasgevind nie, want Benedict se oplossing is blou en hy is nog steeds blou. So dat geen kleurverandering plaasgevind nie. Dit wil sê daar is geen glikose teenwoordig gewees binne in hierdie toetsmonster wat die juffrou vergeet het. 0 glikose. Maar indien hy so groenerig word, dan is daar tekens van glikose. Glad nie baie nie, maar daar's tekens daarvan. Indien hy geelerige kleur word, dan is daar glikose teenwoordig, maar min daarvan. Okay? Maar ten minste meer as hierso in hierdie spesifieke oplossing. En dan wanneer hy hierdie baksteenrooi of oranje-rooi kleur raak, dan beteken dit daar's baie glikose teenwoordig gewees in hy toetsmonster. So onthou maar net, jy gebruik Benedict se oplossing om te toets vir glikose. Wanneer die oplossing negatief is, beteken dit daar's geen glikose nie en die oplossing behoort dan blou te bly. En dan gaan hierdie ouens wat daar sit, is 'n positiewe toets vir die teenwoordigheid van glikose. Groen die minste en natuurlik wanneer hy oranje-rooi vertoon, dan gaan die meeste glikose voorkom binne in hy oplossing. Kwai. Okay, die volgende groepie wat ons gaan doen is lipide. Nou, lipide soos ek nou vir julle gesê het in die begin, vette en olies is voorbeelde van lipide hoor. Lipide is die naam van die groot organiese groep, en dan onder dit resorteer of is vette en olies 'n voorbeeld daarvan. En ook net soos wat jy gesien het by die vorige organiese groep wat koolhidrate is. Jy sal sien daar is nommer 2, want nommer 1 was koolhidrate. So as dit klaar het gedoen, ons kyk nou na die tweede groep lipide. Maar net so is hulle opgebou uit koolstowwe, waterstowwe en suurstowwe uit. En wat die verskil is tussen hulle en natuurlik koolhidrate is die verhouding waarin jou waterstowwe en jou suurstowwe rangskik. Okay, die verhouding daarvan. Maar dit op julle vlak is nie so belangrik om dit te weet nie, maar solank jy net weet, lipide is opgebou uit koolstof, waterstof en suurstof. En lipide is ook iets wat afgebreek moet word deur jou spysverteringskanaal. Dis ook iets wat te groot is. Dis iets wat onoplosbaar is. Maar in sy individuele komponente, as jy vette in sy individuele komponente afbreek, wat jy daar so sien, daar is een van die komponente en daar is jou ander komponent. Dan is dit oplosbaar in water. Dan kan jy dit actually opneem. Okay? Maar dis nie jou bloedvatstelsel wat jy opneem nie. Dis 'n stelsel wat ek ken dan as die limfvatstelsel. En jy sal daai stelsel later doen wanneer jy kardiovaskulêr doen, wanneer jy die hart doen, die sirkulasiestelsel. Dan gaan jy leer wie hierso van. Maar alright. So die boublokke van lipide, dit wil sê die eenvoudigste strukture waaruit hy bestaan, is 'n glyserol molekuul wat 'n soort alkohol is. Dis ook 'n woordjie wat ons verkeerd gebruik, want glyserol is 'n voorbeeld van alkohol. Maar wanneer ons van whisky en brandewyn en bier en wyn en so aan praat, en ons praat van alkoholiese dranke, dan verwys ons actually na 'n spesifieke soort alkohol toe, wat etanol is. Okay, so hou net in gedagtes. Interessant om aan te dink dat jy sit met 'n lipiedmolekuul wat fisies 'n soort alkohol aan hom gekoppel is. Maar die twee komponente daarvan is nommer 1 is glyserol en nommer 2 is 3 vetsure. En as gevolg van daai 3 vetsure word 'n lipiedmolekuul word ook dan baie keer genoem 'n trigliseried. Okay, 'n tri wat 3 beteken en gliseried omdat dit 3 vetsure is gekoppel aan 'n glyserol. So daai is ook baie belangrik om te onthou. En dan
Een lipiedmolekuul bestaan uit 1 glyserol en 3 vetsure, daar sien julle, 1 glyserol, 3 vetsure, 1 glyserol en dan 3, 1, 2, 3 vetsure. Alright, as ons kyk na die funksies daarvan, van die funksies van die onderskeie lipides, wat julle moet ken, nommer 1 is 'n reserve energiebron, en dit stel baie energie vry. Dit stel regtig meer energie vry. Ons primêre energiebron is glikose. Maar as jy 'n lipiedmolekuul afbreek, of in ons geval 'n vetmolekuul wanneer in ons voorkom, dan lewer hy baie meer energie-eenhede as wat 'n glikose molekuul is. En dis waarom dit so lank vat om ontslae te raak van vette, as jy bietjie oorgewig is en jy begin oefen. Alright, en die ander ding is natuurlik, glikose word gestoor met baie water. So wanneer jou liggaam glikose gebruik as 'n energiebron, stel jy ook water vry. So dit's baie massa wat jy verloor in die begin van wanneer jy oefen. Maar sodra jy bietjie gewigtig is en jy moet begin lipiede afbreek of vette afbreek in jou liggaam, gaan dit baie langer vat, omdat dit baie minder weeg, dit is minder dig, en dit word nie gestoor met 'n klomp water nie, en dit lewer 'n klomp energiemolekules, lewer dit baie. En dan die volgende funksietjie is dit beskerm jou organe teen meganiese skokke. Daar sien jy 'n prentjie van 'n nier, hier so aan daai kant. Kom ons omkring die nier vir jou in geel, daar is dit jou. Vat die pennetjie. Daar is dit. Daar is jou lelike ding. Daar is dit jou niertjie. So ja, al hierdie goeders wat jy hier sien, hierdie wit stof, dis alles vet. En jy gaan vet ook om jou hart kry. So dis ongelooflike belangrike organe en dit moet beskerm word teen meganiese skokke, en daar speel vette natuurlik 'n baie groot rol, 'n reuse rol vir jou. Alright, hier is nog 'n paar funksies van vette. As ons kyk gou na hierdie ene. Is 'n isoleringsmateriaal. Daar sit jy met jou vel met sy verskillende lae, epidermis en sy dermislaag. En dan gaan jy sien hierdie laagie wat hier so is. Dis 'n vetlaagie, 'n insulasielaagie wat ons onder ons vel het. En hoe groter jy is, hoe meer jy weeg, of hoe meer vet jy binne in jou het, stel dit so dikker as 'n insulasielaagie. En dit help natuurlik vir koue, teen koue, absoluut. Ons noem dit 'n subcutaniese, want dit is onder die vel. Cutaan verwys na jou vel toe, cutaneous in Engels, en sub beteken onder. Submarine wat onder die water is, so dis 'n subcutaniese vetlaagie daai, wat daar so is. So dit help om jou te keer dat jou liggaam se temperatuur nie te veel wissel nie, so dit speel 'n rol daarso in. En dan, vroeër het ons gepraat van fosfolipide, wat in selmembrane kan voorkom, en daarso sien jy dit, ja. Jy het ook proteïene teenwoordig in selmembrane, maar ons praat nie nou oor proteïene nie, ons praat nou oor lipide. Okay. En die lipiedvorm wat voorkom hierso is 'n fosfolipid. Okay. Fosfate wat gekoppel is aan vette. En daai wonderlike molekuuletjies wat jy daar sien, daai molekuuletjies is wat verantwoordelik is vir jou waterdigte eienskappe wat jy het. Met ander woorde, jy wat lekker in 'n bad kan klim en lekker gaan lê, sonder om 'n klomp water te absorbeer en uit te klim, en jy's 100 kg swaarder of iets in daai lyn, want jy het al die water geabsorbeer. So ja, as jou hand onder die kraan hou en die water loop van jou hand af, dan is dit as gevolg van hierdie fosfolipides. Okay, waarvan lipid 'n groot deel is natuurlik. En ons weet lipide is hidrofobies. Lipide hou nie van water nie. Dit meng nie met water. As jy met vleis ook werk en jy probeer jou hande na die tyd afwas, dan gaan dit nie afwas nie. Tensy jy sunlight liquid gebruik en dan daai vetmolekuules afbreek tot 'n oplosbare vorm op jou hande, dan gaan dit vir die eerste keer afwas. So ons moet baie dankbaar wees vir hierdie fosfolipides. Imagine hoe dit sou gewees het om buite rond te stap as dit gereën het en ons het nie 'n waterdigte komponent in 'n selmembrane nie. Dan se mense geswel het terwyl hulle rondgestap het. Eintlik snaaks lyk dit. Alright, en dan wanneer ons kom by die absorpsie van vitamiene, onthou is dit 'n hele groep met vitamiene, ons het A, B, C, D, E en K. Maar sekere van die vitamiene is nie oplosbaar in water nie. So ons moet hulle nog steeds inkry want hulle speel 'n belangrike rol. En vitamiene wat nie wateroplosbaar is nie, is A, D, E en K. Dis ADEK, A, D, E en K. So hulle moet oplos in vette, sodat ons hulle kan opneem in die menslike liggaam. En dat wat lekker is van 'n vitamiene, vitamiene is lekker klein. Jy hoef nie vitamiene af te breek nie. Vitamiene word onmiddellik opgeneem in jou bloedstreem, want die molekules is klaar klein genoeg. Jou probleem is net almal is die water oplosbaar nie. So jy moet ook vette inkry, sodat dit kan oplos in hy vette, sodat dit uit jou spysverteringskanaal binne jou liggaam kan inbeweeg, want hulle almal speel 'n groot rol in jou selle. Alright, in jou liggaam.
So dit is baie belangrik dat jy ook daai ouetjie weet. En dan as ons ook nou kyk hierna, en jy kan dit self ook doen. Daar het ek 'n mooi prentjie gesit van 'n blaartjie wat geskeer is. En ons noem daai velletjie wat daar so sit, noem ons 'n cuticula. Daar is 'n sien hierdie woord. Kom ons vat 'n mooi ander kleur. Ons wat 'n rooitjie daar so. En daar is 'n sien cuticula. So dis 'n baie dun laagie. So dis 'n olielaagie, 'n vetlaagie wat bo op 'n blaar voorkom. En dit kan onder 'n blaar voorkom. Dit hang ons nou af waar die blaar is. Want as jy gaan kyk na die funksie van dit, dis om water te beperk, waterverlies te beperk. Jy gaan nooit waterverlies voorkom nie, maar jy kan wel waterverlies beperk. So as jy 'n plant is in 'n droër omgewing, dan gaan daai laagie dikker wees en daai laagie gaan bo en onder wees. As jy 'n plant is in 'n mesofitiese omgewing waar die temperatuur gematig is en as reëns wat val, reënvalle, dan gaan jy 'n dunner cuticulaatjie hê en miskien net op die een kant van 'n blaar. Kyk, as jy waterplant is, het jy nie 'n probleem met waterverlies nie, want jy is in die water. So daar is miskien glad nie 'n cuticula aanwesig nie. Maar in die geval, dis daai dun wasagtige laagie wat bo op 'n blaar sit. En dan, as jy kyk na die bron van water, en dis baie interessante ding. Baie woestyndiere kan glad nie water in die hande kry nie. Dis nie soos ons wat na 'n kraan of na 'n poel, dam, meer, wat ook al kan gaan en water drink nie. So, hulle moet staat maak op 'n ander bron van water, en dit kry hulle deur organismes wat hulle eet. Ons almal het water binne in ons, en wanneer daai woestyndiertjie 'n ander diertjie eet, dis dan die manier hoe hy sy water inkry. Okay, so ons noem dit metaboliese water. En hierso kan jy sien, vet is 'n bron van water. Want wanneer jy vette afbreek, word water vrygestel. Okay, selfs met suikers ook, wanneer jy suikers ook afbreek, gaan hy ook water vrystel. Proteïene afbreek, gaan jy ook water vrystel. En ons noem daai water wat binne in die liggaam voorkom, daai water staan bekend dan as metaboliese water. Water wat ons vrystel binne in ons liggaam van sekere reaksies af. Metaboliese water. Right. En dan die tweede laaste dingetjie wat ek net met julle wil doen vir hierdie les, dan dink ek is lank genoeg, is die verskil tussen vette, gesonde vette en ongesonde vette. Nou ons verwys gewoonlik na jou ongesonder tipe lipied as 'n versadigde vet. En ons gesonder weergawe is gewoonlik in olie. Alright. En soos wat jy hierso kan sien, hoofsaaklik van dierlike oorsprong, byvoorbeeld botter of varkvet, en as hy onversadigde vette is, want ons hoor baie keer op die advertensies, wanneer hulle byvoorbeeld margariens adverteer, dan praat hulle van polyunsaturates, okay, of polyunsaturated fats, dan beteken dit net, hierdie vette word moeiliker opgeneem in jou liggaam, want bindings tussen die verskillende atome van daai lipied of oliemolekule is baie sterker en is moeiliker vir ons liggaam om dit af te breek. So as jy hom nie kan afbreek tot sy individuele komponente nie, gaan hy moeiliker opgeneem word in die bloedstroom en bly dan binne jou spysverteringskanaal. En wat hom natuurlik dan die gesonder een maak. So ek sê, want jy kan baie maklik vet inkry, want vet laat kos lekker proe. Soos 'n volroommelk proe lekker, want daar's vetdruppeltjies in. En moenie 'n fout maak nie, daar's niks fout met vette nie. Vette is goed vir 'n mens. Jy het net gesien die hoeveelheid funksies wat vette het. Dit wat actually 'n groot probleem veroorsaak is actually koolhidrate. Ons neem te veel koolhidrate in. Alright. Jy moet maar net leer om jou dieet normaal te volg, reg te volg, en dan natuurlik te oefen. Dit wat oormatig is, te oefen. Maar ons moet vette in ons dieet inkry. Right. So ja, dan 'n ander verskil tussen hierdie is natuurlik by kamertemperatuur is vette vaste stof. Maar by kamertemperatuur is olies 'n vloeistof. Jy kan maar olie uit die kas uit gaan haal, sonneblomolie, olyfolie, en kyk, dit is actually vloeibaar. Dan 'n verdere verskil is, behalwe die feit dat dit ongesonder is versus gesonder, diere, plante, kamertemperatuur, vaste stof, vloeistof. Nee, dis eintlik dit. Dis eintlik maar al wat nodig is. Right. So ja, kom ons doen gou vinnig die toets vir vette. Nou, dit is 'n baie maklike toets. Elke keer as jy sit en slapchips eet, of jy iets eet wat jy weet, want ons weet slapchips word in viswinkels gemaak binne in olie, en as jy dit gaan inkry, obviously gaan jy olie kry, en as jy jou mond na die tyd afvee met 'n servet, gaan daar so deurskynende kool verskyn op die servet wat jy het, en dit beteken dat daar olie of vet teenwoordig was in dit wat jy gesit en eet het. So om dit vir jou amptelik makliker te maak, wanneer jy dit in die klas gaan doen,
gaan jy 'n toetsmonster wat jy vermoed vet in hom het, gaan jy enigiets bygooi wat eintlik daai vet oplos of daai olie oplos, soos eter. Jy kan eter gebruik, jy kan alkohol gebruik, jy kan nail polish remover gebruik. Doesn't matter, maar eter is gewoonlik in die klasse teenwoordig. En dan nadat jy jou toetsmonstertjie daarbey gegooi het, die etanol gevat, bietjie vet bygesit of eter gevat, bietjie vet bygesit en dan drup jy dit natuurlik bo op 'n stukkie kladpapier of filtreerpapier. Okay, as hy niks toon nie, is dit 'n negatiewe toets en as hy so deurskynende kol maak, dan is dit 'n positiewe toets. Alright, ek dink dis absoluut genoeg vir die eerste les van die chemie van lewe. Bly ingeskakel, ons sal die volgende les ons sal natuurlik aangaan van hierdie punt af met proteïene en deurwerk deur ensieme ensovoorts. Hoop julle geniet dit. Sterkte.